Baie welkom by Versteekte Juwele. Die Kerstyd staan ook bekend as 'n tyd van welwillendheid. Miskien sodat mense meer daarop kan fokus, maar is dit nie maar iets wat moet voortgaan dwars deur die volgende jaar nie. Maar Kersfees gaan oor baie meer as net welwillendheid. Ons kan sê, Kersfees is die fees van God se liefde. En Johannes 3 vers 16 som dit mooi op. Wat is liefde? Ons kan verstaan dis meer as net 'n opwelling van gevoel. Liefde is 'n gesindheid. Al voel ek nie daarna nie, dit is 'n gesindheid van onvoorwaardelike guns en toegeneentheid. En Johannes 3 vers 16 vertel vir ons hoe God dit doen. Waarin soek ek en jy God se liefde? Miskien in beter menseverhoudings, 'n sterker huwelik, 'n voorspoedige loopbaan, suksesvolle kinders, meer en beter vriende, meer geld, beter gesondheid en wat nog. Maar die liefde wat God vir ons gee, wat ons met Kersfees vier, is meer as al hierdie dinge saam. God gee homself volledig, hy stort sy hele hart uit. God kan nie meer as sy beste nie. En sy beste is sy eie seun, wat hy vir ons volledig gee. Hy gee hom nie maar net 'n entjie van die pad om sy gesig vir ons te kom wys nie. Hy gee hom die hele entpad. Christus kom nie as 'n hoogwaardigheidsbekleer nie. Hy kom as 'n slaaf. En Filippense 2 van vers 6 af vertel ons meer daarvan. En dan kom hy as 'n sterflike mens. En hy sterf ook nie 'n eerbare dood nie, maar die dood van die kruis, die veragtelikste dood denkbaar. So ver gaan God se liefde vir my en vir jou. Hy gee sy seun tot in die dood, sodat ek en jy die lewe kan hê, die ware, ewige lewe. 'n Lewe waarin daar iets van God ook in ons gevestig kan word en ons iets van God kan weerkaats. So kan ons Kersfees vier. As ek dit wat God gee aangryp en kan deurgee soos my pad verder gaan. Seën daarmee. Seën in hierdie Kersgety.